Te midden van alles wat gebeurt in onze omgeving en onze samenleving vandaag, is daar opgewondenheid in mijn geest oor een project wat ons vandaag gaan launch met die naam Masks for the Frontline. Waar ons wil sien waar in die volgende paar weken ons 1000+ maskers vir die mense in die frontline gaan gee. Ons wil vir Littleton Polisiestasie as ook die hospitale in Pretoria bemagtig met 'n masker sodat hulle veilig hulle werk kan doen. En ons wil hê jy moet deel wees van hierdie projek. En ons is ook in samenwerking op hierdie stadium met NG Kerk Littleton Noord en ons verwag dat daar nog mense saam met ons gaan deel wees van hierdie projek. Maar hoe gaan jy as individu kan deel word van dit? Nou daar's 4 maniere. Die eerste manier is om van die materiaal wat ons al klaar gekry het, ons 3 rolle materiaal klaar bekom, te gaan haal by ons collection point. Die patroon te vat, uit te knip, aan mekaar te stik en dan weer terug te vat na een van ons drop-off zones toe. Die tweede manier is as jy sê ek kan nie stik nie, ek het nie die masjiene om dit te doen nie, kan jy dalk vir ons uitknip. En dan kan jy het materiaal gaan haal, die patroon uitknip en weer terugvat na die punt toe waar jy dit gaan oplaai het. Die derde manier is, as jy by jou huis sit en jy sê, ek het klomp materiaal wat ek klaar kan gebruik, is om die patroon te vat wat op ons webtuiste beskikbaar is, of selfs hier op Facebook, en jy kan hom selfs met 'n link op YouTube ook kry. Dan kan jy die masker by jou huis maak met die materiaal wat jy het, en by een van ons drop-off zones gaan gee. Nou ons het 3 drop-off zones. Die eerste ene is by ons vennootshuis by die pick-up zone. Die adres sal jy ook sien op die details. Die tweede plek waar jy kan gaan drop-off is die Engine Garage in Jean Village of in Jean Avenue. En dan die derde plek is die Highland Spar. So terwyl jy jou inkopies gaan doen of terwyl jy vir jou gaan petrol ingooi, kan jy sommer die maskers ook gaan aflaai. Dan is daar nog 'n 4 manier hoe jy kan betrokke raak, indien jy sê, maar ek kan nie enigeen van hierdie goeders doen nie, ek kan nie 'n masker maak nie, ek kan nie uitknip nie, ek kan niks doen nie. Jy kan ook finansieel betrokke raak. En ek wil jou uitnooi en uitdaag, dat ons in die volgende ruk, 'n deel gaan vorm van die restaurasie van ons omgewing en van ons land. Dat ons 'n bydrae gaan lewer, nie net in terme van gebed nie, maar ook fisies vir mense se behoeftes te kan voorsien. En ons wil sien dat die Here jou gebruik en jy hoop in mense se lewens kan inspreek deur 'n masker, deur vir hulle te laat beskermd voel terwyl hulle besig is om te veg teen hierdie epidemie. Dankie dat jy gaan deel wees van die en dankie dat ons oor 'n ruk van nou af gaan sien dat ons al verby 1000 maskers is. En dankie dat ons kan weet dat die mense van Littleton gee om vir mekaar, gee om vir hulle gemeenskap. En ons sal saam staan.